die stilte is goeie nuus. Nou, dat is precies wat het is. Zoals hulle sê, die stilte voor die storm. Ja, nee, ik stem samen met jou, Abu Tabewa. Plus die antie het al klaar, al die werk en gesit so vandag aan die vrugte geëet word. Nee, nou maar, hoe lang pa dan voor die uitslae in is? My ouma het gesê 4 tot 6 ure. Nee, dan is het zeker nou enige tijd, ja. Ja, ik voel skoons nervous, jong. Marina, dan kyk jou ouma al right is. Sy moet seker meer as ons stres. Bezel gaan kyk of my ouma right is en sy moet seker meer as ons stres. Trikus, gaan kyk of die antie right is. Sy moet seker meer as ons stres. My ma, gaan kyk of die antie alright is. Sy moet seker meer as ons stres. So nie een van julle gaan ook kyk of Sarah al right is nie. Julle my die boodskap lui staat te rondstuur. Jammer aan Sylvia, maar ek weet presies wanneer my ouma nie te plan nie. Ja, en ek weet precies wanneer Marina nie die antie beplan nie, want dan pla ek haar ook. Ja, so right, ek sal self gaan kyk. Julle is onnodig bang, man. Ik heb gewen! Sylvia, kijk nou Len, ik heb gewen! Zo was dit. Dankie julle! Het is waar dan niet. Maar één ding is verzeker. En een oomblik zoals die. Is het tijd om te celebreren. Ja! Go poep! Waar toe gaan Sarah nou? Ek het geen idee nie aan Sylvia en ek is nogal te bang om te vlieg. Daar, doe celebrate! Trek het zeg! Maak het eruit, joh. Maak je Waar kom my bottels vanaf? Dis wat ek ook nou wil vra. Het buiten gestaan achter die drom. By daar ter die drom. Nou wat maar 'n dag. Van die verkiezing was nog even bij niet. Maak hem ons nog gewen. Zo nou kan als het drank. En sê my ouma het verloor. Dan heb ik het weggegooid binnen die drom. Of verkoop aan die partij wat zo gewen het. En weet je, champagne is altijd nodig als men wil George. En met dat bijgezegd, cheers! Ja! Gooi! Yes! Gooi! Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En Lotto. Goodbye.